Goed, vandag gaan ons bietjie aan met differensiasie. So kom ons hersien gou die basiese reëls. So tot nou toe het julle gedeel dat as ons 'n funksie wil diferensieer, en die funksie is sê maar x tot die mag n, so die afgeleide van dit van die funksie sal van x tot die mag n sal wees x tot die mag n minus 1. So ons vermenigvuldig eers die eksponent voor, dan kry ons n maal met n minus 1 en dit is die afgeleide. So dit sal nou wees enige funksie, byvoorbeeld x tot die mag 3 sal wees 3x kwadraat. So ons trek 1 af by die 3. Ok, so dit het hulle graad 10 half geleer. So die volgende stap sal wees waar ons verskillende funksies het. So kom ons sê ons het 'n funksie en ons wil die afgeleide kry van x tot die mag 3 maal met sin van 3x. So omdat hier twee funksies is, ons het daar 'n funksie en ons het hier 'n funksie en daar's 'n vermenigvuldig tussenin, weet ons gaan die produkreël gebruik. So die produkreël sê ons vat die afgeleide van die eerste funksie. So dit is x tot die mag 3, so dis 3 maal x trek 1 af by die tot die mag 3 en ons kry tot die mag 2. En dan vermenigvuldig jy dit net so met die tweede funksie. Jy kan sien met die sin 3x het ons net so afgevat. Ons het hom ondergeskryf. Ons het hom nie gedifferensieer nie. So plus, en dan skryf jy die eerste funksie net so neer, en jy maal dit met die afgeleide van die tweede funksie. So die afgeleide van sin 3x is cos 3x, maar omdat 3x natuurlike funksie is, moet ons dan weer maal met die afgeleide van binne die funksie. So dis die kettingreël. En dis die produkreël. Dan sal as ons kyk na die volgende voorbeeld, en dit is waar ons 'n funksie het wat op 'n ander funksie is. Kom ons sê x tot die mag 3 oor cos 2x. Hier gedeel ons en dan kyk ons na die kwesiëntreël. Kwesiëntreël lyk baie soos 'n produkreël, so ons vat altyd die eerste funksie. So dit is sy afgeleide wat 3x kwadraat is, maal met die tweede funksie wat onder die lyn is. Minus van die eerste funksie x tot die mag 3 maal die afgeleide van die tweede funksie wat dan sal wees minus cos 2x en omdat 2x natuurlik 'n funksie het, moet ons dan vermenigvuldig met 2. Kom ons skryf hom dan net hier vooraan, so dit is 2x tot die mag 3 gedeel deur die onderste funksie se kwadraat. OK, so dis die produkreël, die kwesiëntreël wat jy tot nou toe geleer het en natuurlik die kettingreël wat ons gekyk na die x soos die x sin van 3x afgeleide wat dan cos 3x maal met die afgeleide van die binneste funksie. Goed. So daar's sekere gevalle wat ons nie gewone diferensiasie kan toepas nie. En dan kyk ons na 'n maklike manier om dit op te los en ons noem dit implisiete diferensiasie. Goed. Implisiete diferensiasie sê doeteenvoudig ons gaan implisiet met x en y diferensieer sonder om y op te los voordat ons diferensieer. So tot nou toe het ons iets geskryf of byvoorbeeld sê maar as 2x plus 3 minus y is gelyk aan 0 en jy moet diferensieer, sal ons eers y die onderwerp gemaak het en dan sal ons die y die x wat die afgeleide is sal ons opgelos het en dan kry ons 2 in daai geval. So in sekere gevalle is dit nie so maklik nie. So die voorbeeld daarvan is as jy byvoorbeeld 'n sirkel formule het. Waar ons x kwadraat, y kwadraat, ons het dalk 'n x, ons het 'n y en ons het 'n radius. So om hier uit die onderwerp te maak is 'n bietjie meer uitdagend. So om daarna verby te kom, kyk ons na sekere implisiete diferensiasie reëls. So die reëls is eintlik nie uniek nie, dit is eintlik 'n toepassing van wat ons tot nou toe gedoen het. So byvoorbeeld, kom ons kyk na die afgeleide van 'n konstante. Dit tot nou toe weet ons sal wees 0. So met ander woorde, die afgeleide van pi byvoorbeeld, pi is 'n getal, so sy afgeleide sal 0 wees, want ons indifferensieer in terme van x. So weet ons ook dat die afgeleide van x natuurlik 1 wees. So dis nie eintlik iets nuuts nie, so wat gebeur is, daar staan ons eintlik 'n 1 vooraan. Die eksponent is 1, so is 1 maal met 1 kom vorentoe, dan word dit 1, en dan is dit x tot die mag 1 minus 1 geef ons 0, en x tot die mag 0 is 1, so die antwoord is 1.
So, en dan net so kan ons skryf na dx van 'n funksie. So daai skryf ons dan net as dy/dx. So dis die afgeleide van die funksie. En ons gaan 'n kort manier kry om dit te doen. Ons skryf net y is afgeleide. So dit is maar net om te sê as jy 'n funksie aflei, kry jy die afgeleide van die funksie. So dis nie iets snaaks nie. Nou kom ons kyk iets soos dy/dx van y kwadraat. So nou hierson hierdie geval moet ons eintlik kyk na y as 'n funksie. So as jy terugkyk na 'n voorbeeld sê maar van die kettingreël, kom ons sê ons het 2x plus 1 tot die mag 3. So ons kan net sowel sê daai is y is gelyk aan 2x plus 1. So daai is eintlik y tot die mag 3. So in hierdie geval wat sal ons gedoen het? Ons het gesê het, oké, okay, kom ons kry die afgeleide van die buitenste funksie. So dit sal wees 3. Skryf ons vooraan, dan trek jy een af. En dan maal ons met die afgeleide van die binneste funksie. So dis eintlik wat ons hierso sê. So as ons hierso sê, daai sal eintlik wees 2 maal y trek een af by die kwadraat kry ons 1. En ons maal ons moet dit dan maal met die afgeleide van y wat die y dx is. Of kortweg kan ons net sê dit is 2 maal y en dan maal met y se afgeleide. So net so kan ons natuurlik enige y uitwerk. So kom ons sê y tot die mag 5. Dan sal ons gesê het, okay, dit sal 5y tot die mag 4 wees, maar ons moet die binneste funksie ook se afgeleide kry. So dit lyk baie vreemd, maar eintlik wat ons hierso sê is wat sal ons gedoen het as y is gelyk aan 2x is en ons sê 2x tot die mag 5 of kom ons sê 2x kwadraat plus x. Wat ons daar gedoen het, ons het gesê het, okay, kry die buitenste afgeleide en dit word tot die mag 4 maal met die afgeleide van die binneste funksie wat van 4x kwadraat plus 1 is. Nou as ons hierdie dan net sê in plaas van stel dit net gelyk aan y, sal ons dan sê dit is 5y tot die mag 4 maal met y se afgeleide. Kan jy sien is presies dieselfde, maar nou werk dit in terme van y. Dis wat ons hierso sê. Nou dieselfde reëls kan ons dan toepas met die produk en die kwesient reël. So kom ons sê dy dx van xy. So hier is nou twee funksies. Ons het x wat 'n funksie is maal met y wat 'n voorstelling kan wees van x, maar ons sê maar dit sy funksie is y. Dan gebruik ons die produk reël. So die produk reël sê afgeleide van eerste funksie wat 1 is maal met y, hy bly dieselfde plus x wat die eerste funksie is maal die afgeleide van die tweede funksie en y se afgeleide is maar net y se afgeleide. En net so kan ons dan ook die kwesient reël doen. Kom ons sê kom ons vat sommer 2x gedeel deur y. So daar het ons 'n funksie gedeel deur 'n ander funksie. So dan sê ons die afgeleide van die eerste funksie wat 2 is maal met die eerste funksie, ag die eerste funksie se afgeleide maal met die tweede funksie minus die eerste funksie bly dan net so maal die afgeleide van die tweede funksie wat dan net y se afgeleide is. En ons moet dit deel deur die onderste funksie se kwadraat. So weer eens, hier's nie iets snaaks nie, maar in plaas van dat ons 'n funksie hierso skryf, skryf ons net y in plaas van 'n sê maar in plaas van 2x kwadraat plus 3 byvoorbeeld, sal ons dan net sê daai is y in plaas van x. So ons hou y en ons verander hom nie na x toe nie en ons differensieer hom dan in terme van dit. So, dit is 'n opsomming van die reëls wat jy moet ken vir implisiete diferensiasie. So volgende sal ons kyk in die volgende video sal ons kyk na 'n paar voorbeelde sodat jy hierdie beter kan verstaan.